Stel jou 'n wêreld voor waar jy beheer die narratief voordat dit buite beheer raak. Deur eers 'n krisis te erken, kan jy die gesprek stuur om te verhoed dat waninligting wortel skiet en soos 'n veldbrand versprei. Deursigtigheid is jou bondgenoot in krisiskommunikasie. Deur oop en eerlik te wees, jy bou vertroue en geloofwaardigheid om te verseker dat jou gehoor ingelig en betrokke bly. Hierdie proaktiewe benadering kan die verskil tussen chaos en duidelikheid wees. Wanneer gekonfronteer met beskuldigings, soms die beste verdediging is 'n sterk oortreding. Betwis die beweringe, diskrediteer onbetroubare bronne en bevestig jou waarheid. Maar onthou, balanseer assertiwiteit met verantwoordelikheid om geloofwaardigheid te handhaaf. Ontkenning, verskonings en regverdiging is gereedskap in jou verdedigende arsenaal. Gebruik hulle wyslik om blaam af te weer of vermeende skade te verminder. Maar maak seker dat jou antwoorde op die waarheid gegrond is om verdere terugslag te vermy. Organisasies gebruik 'n reeks reaksiestrategieë tydens krisisse. Hulle kan aandag aflei deur welwillendheidsgebare of afstand, openlik spreek kommer of verskoning uit, neem korrektiewe stappe soos ondersoeke of vergoeding, of kies strategiese stilswye met geregverdigde redes. Elke die benadering dien om openbare persepsie te bestuur en organisatoriese geloofwaardigheid te beskerm. Om kommer, meegevoel of spyt uit te spreek, kan mense vermenslik jou organisasie. 'n Opregte verskoning, wanneer geregverdig, kan herstel en herstel vertroue. Dit is noodsaaklik om die situasie peil en met opregte empatie reageer.